My pakkie het gekom. My pakkie het gekom. Ek het hom self gekoop. En as jy vra of maak verpakking 'n verskil, dan gaan ek nou vir jou wys dat verpakking wel 'n verskil maak. 'n Certificate of authenticity wat vir my sê hulle goedjies is regtig. 'n Dankiekaartjie. En dan natuurlik 'n boekie wat alles verduidelik, al die parfume wat jy kry. Ek kon nie kies nie. Ek het probeer kies, maar ek kon nie kies nie. So hierdie een is vir Rasha. Kyk hoe mooi is dit. So dis die eerste ene. Die tweede een is Blossom. So lyk hy, dis Blossom. Hierdie is my favourite op die oomblik, die Sabine. Ek het hom nou vir 'n paar dae gedra en ek is so bly sy groter weergawe het nou hier aangekom. Hoe mooi is dit? Dit is Sabine. En dan natuurlik moes ek vir my mini-me, my meisiekind, ook enetjie kry en sy was mal oor die Clarice Pink. En hy lyk so. Is dit nie die mooiste bottels nie? So ek dink dit is 'n baie, baie spesiale geskenkie vir iemand met daai mooi bottels. Wanneer ek nou 'n entjie deur hierdie gewerk is, dan wil ek nog enetjie bestel wat hulle nie in voorraad gehad het, die 1001 Nights. Ek kan nie wag om hom my hande op hom te kry nie. Maar vir nou gaan ons eers indulge in hierdie oudjies. So.